Die dorpie Moorreesburg is geleë in die hartjie van die Swartland, bekend vir sy koringlande en swart renosterbossie. Die naam Swartland is verkry vanweë die renosterbos wat swart word gedurende die warme somermaande. Maar die dorp is nie net bekend vir sy koringlande nie, daar is ook talle ander besienswaardighede, naamlik die Koringbedryf Museum. Die museum is een van drie museums in sy soort in die wêreld. Die ander twee museums is in Kanada en Switserland. Die idee om 'n koringbedryfmuseum te open het by meneer P.S. Maree, Moorreesburg se kiesafdeling ontstaan. Die NG Sending Kerkgebou was die mees geskikte gebou en is op 3 Mei 1968 gekoop by die Departement Gemeenskapsbou. Die museum is in 1970 tot 'n volwaardige provinsiale ondersteunende museum verklaar. Die museum is amptelik op 10 Februarie 1978 deur O.A. Saaiman, destydse ELQ, geopen. Baie van die implemente was in die area vervaardig en versprei en sodoende aan die museum geskenk. Ons beskik oor 'n versameling van oor die 1300 artefakte in die museum. Talle trekkers, implemente, oes, dors en snymasjiene in alle groottes en kleure word uitgestal. Dit neem jou waarlik deur die verskillende eeue, definitief van Toeka tot nou.